Goeiedag, baie welkom ook hier bij die saamgesprek oor dit wat die Bijbel voor ons wil deurgee. En dankie dat ons die voorreg het om bij jou en jou voorreis, waar jy ook al doenig is, te kan kom kuier. En ek hoop dat jy saam sal kyk na wat die woord van die Here ook vandag vir ons sê, dat het iets vir jou en jou leven sal beteken. Ons gaan vandag bykie gesels oor hardhorende gelowiges. Maar jy moet mooi kyk ook na die spelling daarvan. Ons hoop dat ons hart oop sal wees, zodat ons hoorende kan wees as die Here met ons in gesprek is. En wanneer ons hart oop is, as ons ore gehoor het en ons hart het daai boodskap vastgetrek, dan beteken het ook, iets in ons hart kan omgekeer word, iets in ons hart kan versterk word, ons kan met nieuwe hoop leef. So ons wil graag vandag ook na die boek Jona gaan kyk, en ons hoop dat jy ook saam, wanneer ons na Jona kyk, iets sal kry vir jou levensreis vorentoe. So kom ons roep die naam van die Here dan ook saam aan. Ja, my siel is stil tot God, van hom is my heil, hy alleen is my rots en my heil, my rotsvesting. Ek sal nie grootliks wankel nie, wees maar net stil tot God my siel, want van hom is my verwachting. Liefde, die Here wil jou seën en jou beskerm, hy wil tot jou redding verskyn en jou genadig wees, hy wil jou gebede verhoor en jou sy vrede gee. En daarom kan ik jou groet met genade, barmhartigheid en ook vrede, komende van God ons Vader, van Jesus, die Immanuel, God bij ons, en die werk van die Heilige Geest in ons. Nou, wanneer die Here ons groet, is het ook belangrijk om te onthou dat ons familie van die Here is, en dat familietijd ook met ons medegelowiges, ons gezin, ons huismense, andere gelowiges wat samen met ons ook belangrijk is. En dit betekent dat ons ook een tijd moet maken om met elkaar een gesprek te kan tree en so bietjie te kan gesels oor wat het ek vandag gehoor uit hierdie gedeelte wat ons saam lees. Het is ook belangrijk om te kyk na waardes waarmee ons as gelowiges lewe. En een daarvan is om ook die evangelie te help uitdra, te help uitleef as een blye boodskap wat ook ander mense wat het nog nie gehoor het nie, kan gaan bereik. Gelowiges is ook mense wat die belydenis nie net in hulle hart het nie, maar ook in hulle praktiese lewe. En daarom, omdat ons in Jesus Christus glo, is ons anders, kyk ons anders en leef ons anders. En dit is iets wat ons in ons levens doelbewus moet vasttrek en saamtrek. En daarmee al Romeine 12 juist vir ons, hy sê vir ons, moenie kwaad met kwaad vergeld nie. Wees goedgesind teenoor alle mense, as dit moontlik is, so ver dit van julle afhang, leef in vrede met alle mense. Moenie self wraak neem nie, geliefdes, maar laat het oor aan die oordeel van God. Daar staan immers geskrywe, dit is my reg om te straf. Ek sal vergeld, sê die Here. As jou vijand honger is, gee hom iets om te eet. As hy dors is, gee hom iets om te drink. Want door dit te doen, maak jy hom vuurrooi van schaamte. Moet jou nie die kwaad laat oorwin nie, maar oorwin die kwaad door die goeie. In hierdie gedeelte wil ons ook een focus hê vir ons levens, een focus wat God vir ons gee, hoe ons anders as die wereldse mense kan leven. En daarom is het belangrijk dat jy ook hierdie gedeelte in jou achterkop sal hou, wanneer ons naar die tekst toe gaan. Ons is ons kerkmense. Kerkmense is mense wat rondom Jesus Christus is. Ons sê so makkelijk vir onszelf dat ons kerkmense is, en dikwijls verstaan ons nie altyd wat die omvang daarvan is en hoe dat juist ons leven ook beïnvloed nie. Want ons kan so makkelijk klubgedrewe, exclusief wees, net ons groep en ons idee, ons denken, ons traditie, en ons kan soveel ander afskryf of wegstoot. Selfs ander medegelowige groepe kan ons so makkelijk wegskryf, omdat ons denk dat ons die alleen waarheid het. En partykeer moet ons een bietjie nederiger wees rondom familie van Jesus wees, omdat hy ons sy familie maak. Professor Willie Jonker skryf daarom juist, mense wat rondom Jesus is, is kerk wees. Nou, as een mens kyk na die woord kerk, dan word het afgeleid van een Griekse woord wat rond of sirkel beteken. En dit toer brengt jy in een mense kop op van een kringje van mense, een kringje mense wat met medelee, met warm harte, by mekaar betrokke is, vir mekaar omgee, aan mekaar verbind is, en saam op Jesus fokus. En omdat ons op Jesus fokus, het is dus ook een weg wat ons kan bewandel, en is ons dan ook bekend as mense van die weg. Willie Jonker vra ook,
het die kerk nog relevantheid, nog betekenis, nog sin in die samenleving waar ons staan? Wat bepaalt die relevantie van die kerk? In hierdie pandemietijd, met die uitwerking daarvan, ook in hierdie nieuwe jaar in, is ons hedendaagse mense maar broos. Die eindeloosheid van hierdie nieuwe vlaag wat die pandemie voor ons gebring het, raak talle mense baie erger as ook voorheen. Dis asof ons nerve begin dun raak het, asof ons net by daardie punt gekom het dat ons half op die einde van ons geduld en ons langmoedigheid, ons manier van koop gekom het. Al het ons geleer hoe om in die vorige jaar hierdie onbekende vreemde monster al beter en beter te hanteer en te bestuur, om al veiliger te leef en al meer vir ander mense ook om te gee en ook hulle veiliger te laat leef saam met ons. Sommige van ons het die afgelopen tyd baie seer gekry, baie moeilike tye deurgegaan, mense aan die dood afgestaan. Ons het by punte gekom waar mense hulle werke verloor het, die inkomste vir hulle huise verloor het en nog steeds het hierdie goed nie een einde nie. Dit is juist dan die tyd waarin die kerk mense, die mense wat saam met Jesus op pad is, sag met mekaar moet wees, vir mekaar die omgee op 'n praktiese manier moet begin wys. Eerder woorde wat bou spreek as om af te breek, om te kritiseer. Eerder te luister na mekaar en die hand uit te steek na mekaar. Vooral ook hulle wat in moeiliker omstandighede sit en dat ons so mekaar se laste kan dra en mekaar kan ondersteun met deernis en daardie deernis soos ons by Jesus ook sien. Daar is 'n wit strikkie projek aan die gang en ons sal graag ook die projek wil ondersteun. Want dit is 'n projek wat ook die kerkmens uitnooi om enige soort materiaal wit strikkie te kan maak waarmee ons aandui dat ons ook bid vir die beskerming van hulle wat in die voorste linie teen die pandemie aan die veg is. Mense aan die help is. En daarmee gee ons ook erkenning aan medici, aan nooddienste, aan veiligheidspersoneel, selfs die sanitasiemense wat ons vullis verwyder en al die ander ongemaklike werkies vir ons bedelp doen. Hulle is allemaal op die voorpunt van waar hulle ook aangesteek kan word, juist deur hierdie COVID-19 pandemie. Ons kan ook bid vir rustigheid en vrede onder die bevolking van hierdie land waarin die Here ons geplaas het. En die wit strikkie wil ons juist ook daaraan herinner dat ons vir mekaar in gebed moet intree. Ons kan miskien nie 'n drukkie van waardering nou in hierdie tyd vir iemand gee sonder om dalk onsself of die ander persoon bloot te stel aan die gevolge van die pandemie nie. Maar ons kan vir iemand 'n wit strikkie gee. Ons kan dit aan hulle hek ophang, ons kan dit by hulle werkplek plaas sodat hulle kan sien, iemand het hulle raak gesien, hulle optrede, hulle offer gesien. Ons kan dit byvoorbeeld by 'n boer se hek ophang om dankie te sê vir die voedsel wat hulle produseer en dat ons sal bid vir hulle en hulle gesin se veiligheid, juis ook in hierdie moeilike tye. Ons kan dit in die deur van 'n hospitaal of van 'n spreekkamer hang om te sê dat ons hulle optrede en hulle offer gesien het en ons bid ook vir hulle veiligheid en hulle bewaring daar in die voorste linie langs. Ons kan dit selfs vir die vullisverwyderingsvragmotor gee om dit in sy spieelgie te hang, daar waar dit gereeld gesien kan word, om dankie te sê dat hulle bereid is om al die goed te verwyder, selfs ook met die kans dat hulle kan aansteek. Jy kan ook vir iemand wat jou ondersteun het of op 'n besonderse manier bemoedig het of hoop help gee, wat vir jou gedra het ook miskien in 'n tyd toe jy af was of moeilik gehad het of toe jy self siek was, om vir so iemand 'n strikkie te kan gee en te kan sê, ek wil graag ook vir jou daarmee dankie sê. Mag ek dan ook in hierdie oomblik, ook hierdie strikkie wat ek hier het, gee ook om te sê, baie dankie, ook aan die persoon wat vir ons help, om nie net die video-opnames te kan maak nie, maar ook vir mense geredigeerde weergawe te kan gee, om te kan sê, baie dankie vir jou moeite wat jy doen, so dat ander mense ook hoop kan kry, hoop kan hê, en dat hulle ook boodskappe van hoop kan hoor, en boodskappe van hoop kan gaan wees, en dit wil ek graag dan ook vir jou gee. Kom ons bid dan ook saam, dat die Here vir ons ook in hierdie dag sal lei. Die Here sê juist vir ons, as wanneer ons bid, moet ons nie soos die heidene bid met 'n stortvloed van woorde nie, want hulle verbeel hulle dat hulle gebede juist daarom verhoor sal word. Kom ons bid dan ook saam. Ons Vader, ons wil nie soos die heidene maak met 'n stortvloed van woorde nie, want ons weet wat ons nodig het, want U weet wat ons nodig het, nog voordat ons dit gevra het. Daarom bid ons, soos U ons geleer het. Ons Vader, wat in die hemel is,
Laat u naam geheilig word, juist ook in hierdie tyd. Laat u koninkryk ook aanbreek in hierdie dae wat ons lewe. Laat u wil op aarde geskied, net soos ook in die hemel. Gee ons asseblief ook vandag ons daaglikse brood en vergeef ons ons oortredinge, soos ons ook die vergewe wat teen ons oortree. En laat ons nie in die versoeking kom nie, maar verlos ons van die bose. Here, as ons besef dat as ons ander mense hulle oortredinge vergewe, dan weet ons, sal U ons hemelse Vader ons ook vergewe. Maar dan weet ons, as ons ander nie vergewe nie, sal U ons Vader ons ook nie ons oortredinge vergewe nie. Mag U dan ook ons harte so aanraak dat ons mense sal wees met genadevolle vergifnis. Want aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen. Liefdes, kom ons blaai dan ook hier na Jona. Ons kyk in die boek van Jona. Ons gaan so die eerste paar verse van Jona met mekaar saam lees en kyk wat dit vir ons deurgee. Intussen tyd gaan ons, terwyl jy gou kyk na die bladsye daar, kyk na so paar vragies wat ons vooraf aan hierdie teks wil vra. Die eerste is, wie was Jona? Want dit is deel van die sentrale tema wat uit hierdie boek uit na vore kom. En dan, wat wou God hê moes Jona doen? En hoe het Jona daarop gereageer? Ook vir ons, vir vandag, is daar nogal 'n paar belangrike vrae wat ons moet byvra. Is wat sou die eerste hoorders dan verstaan het toe hulle hierdie gedeelte gehoor het? En ek wil jy met mooi oplet in die uitleg dan ook daarvan hoe jy dit kan raak hoor. En wat leer ons oor God uit hierdie boek van Jona? Wat wil dit vir ons van God self vertel? En wat moet ons dan daarmee maak? Dit sal so vervleg wees in die rest van die boodskap en nie puntsgewys uiteengesit wees nie, maar ek hoop jy sal dit ook daarmee kan raak sien. Die vraag is nou of ons harthorend of harthorend ook is. Wat jy hoor, beïnvloed wat in jou hart aangaan. As jy mooi kyk op die skets, as jy sien tussen die H en die T van haat, is die woord oor, eer, om die woord hart te kan vorm. Die ore vorm saam, as hulle so teen mekaar gesit word, 'n hart. En nou vra ons, is jy bereid om jou ore so saam te sit, dat dit wat tussen die ore lê, die hartgedeelte, dat dit ook oop sal wees om God se woord te hoor uit sy woord uit. Kom ons lees dan saam in Jona 1. En die woord van die Here het gekom tot Jona, die seun van Amitai, en gesê: "Maak jou klaar, staan op, gaan heen na die groot stad Ninive en preek daarteen, want hulle boosheid, hulle ellende kan ons ook vertel, het opgestyg voor my aangesig." Maar Jona het hom klaargemaak om na Tarsus te vlug van die aangesig van die Here af weg. En het na Jafo afgegaan en 'n skip gevind wat na Tarsus sou vaar. En hy het die reisgeld daarvoor betaal en daarin afgeklim om saam met hulle na Tarsus te vaar van die aangesig van die Here af weg. Ons lees net tot sover en hoop jy sal iets spesiaals hier in Jona ontdek. Hier is twee rolspelers in hierdie teksgedeelte waarvan die een Jona is en die ander ene God self oor wie ons iets spesiaals ook vandag wil leer. So kom ons vra vir mekaar, wie was Jona? Jona se naam beteken duif, Amitai sy pa se naam beteken waarheid, so hy was eintlik die duif van waarheid. En hy het ongeveer so 800 voor Christus gelewe, sê 2 Kronieke 14 vir ons. Nou ja, die boek Jona is 'n kort boekie. Hy het so 4 hoofstukke, 48 verse, 1328 woorde in Hebreeus en jy kan hom in 10 minute se tyd deurlees. Lag lag. Die boek word egter ook gereeld jaarliks gelees by een van die groot heilige en ernstige feeste van die Jode, die groot Versoendagfees. Nou Jona self, Jona ben Amitai, die duif van waarheid, word aan ons bekend gestel op so 'n manier, maar sê die Bybel ook vir ons, wees versigtig, want name kan soms misleidend wees. Want hierdie ou was beslis nie wat sy naam gesê het nie, en so kry hy die eerste waarskuwing uit die boek Jona.
Jona wat 800 jaar voor Christus geleef het, het in die tyd van koning Jerobeam gelewe, en hy het volgens 2 Kronieke 14 vers 25 een volksheld geword, omdat hy die aankondiging gemaak het dat koning Jerobeam ook die grense van Israel gaan skuif tot waar dit behoort te wees en selfs gaan uitbrei. Dit was een profesie wat gekom het, selfs teenoor die amper doem sonde profesie, wat daar van Joel en Amos en Hosea afgekom het, wat redelijk teen die koning en teen die godlose manier van die koning ook gebreek het. So Jona was dus een ou wat eindelijk een rooi tapijt ervaring gehad het, wanneer hy by die paleis aangekom het. Maar sê hierdie boek ook, Jona het een uitsonderlijke roeping gekry. Van die andere profete het ook al opdrachten gekry om teen van die andere volkere te profeteer, en hulle kon dit in die gerief van hulle sitkamer uit gedoen het, in die gerief van Israël uit, so dat nooit naar die andere lande toe gerei nie. Maar Jona het hier een verskillende opdracht gekry. Dis die eerste keer dat de profeet ook naar een van die andere volkere moest gaan. En buitenkant Israël moest hij hier die volk op sy eie grondgebied gaan aanspreek en vir hulle een preek gaan geven. So Jona word die eerste profeet dan ook, sê hierdie boek voor ons, wat botweg geweier het om een opdracht van die Here uit te voer. Geen ander profeet het dit nog ooit gedoen nie. Je weet, ons geniet het ook ons om eerder die lekker dinge by die kerk te kan doen. En ons wil nie graag betrokken raak in dinge wat ons sê ons vreugde kan steel nie. Dinge wat voor ons moeite gaan wees nie. Daarvoor moet iemand anders ons maar eerder instaan en dit doen. Nou, Jona word dan nie net die eerste ou wat botweg weier nie. Hy word ook een ou wat vir ons aangewys word as een ou wat God probeer kortwiek. Piet Meyering vertel ook waar 5 redes kan wees waarom Jona vastgeskop het, vastgestaan het. Die eerste vraag wat hy vra is, was dit moontlik dat Jona kon bang wees vir die opdracht wat die Here vir hom gegee het? Jona het verstaan dat hy as het ware kaal hand in die leeukuil sou ingestap het. As God die stad verwoes het, soos wat God sou aankondig, dan kan hy dalk ook, soos in Simpson verouds, deel van die puin raak, omdat die stad ook met hom en al verwoes word. Dit is as het ware, soos om vandag by een gewapende rooftoneel in te stap, waar hy geskiet word oor en weer, en jy het nie eens een koelvaste baantjie aan nie. Iemand soos Nathan het dit al voorheen gedoen. Hy het vir David geconfronteer, vir David gesê, jy is die man, van wie God hier praat in hierdie verhaal. En hy het dit oorleef. Die koning het hom nie doodgemaak vir die slechte nuus nie. Maar wie sê, Jona gaan Assyrië, die gewelddadige stad, oorleef? Jona wou dus eerder veilig speel en nie sy nek uitsteek nie. Die Heere wil vir Jona na hierdie wrede nasie stuur, mense wat niks omgee vir lewe nie. Dit klink nogal soos baie dinge wat in ons samenleving ook op partyplek aan die gang is. Goeie patriots vra dat jy sal veilig wees, maar een gelowige wees is veilig speel nie altyd die antwoord nie. Veilig speel sal juist wees om Godse opdracht voluit te kan uitleef, want God sal jou veilig hou. Julle sal sien op van die prentjies wat daar is van die archeologische opgrawings, dat Assyrië bekend was vir wreedheid en oorlogsugtigheid. Hierdie tafereel wat is hier het, wys vir ons hoe die Assyriërs, die Judeërs, lewendig afslag, soos een mens dier sal afslag. Die volgende ene wys vir ons hoe die Judeërs se koppe afgesny is, nadat hulle oorwin is in van die gevegte wat daar was. Daar is ook bewyse dat die Assyriërs selfs die manne se koppe heen en weer vir mekaar gegooi het en daarmee pret gehad het. Hulle het swanger vrouens opgesny en die ongebore babietjies vermoor, sodat die volk nie verder kon groei nie. Die volgende een wys vir ons die koning van Assyrië wat as een god aanbid wil word. Hy het echter geen genade gehad vir enige van die ander volke nie. In Naam 3 vers 1 tot 4 staan daar, ellende wag vir jou bloedbevlekte stad. Jy is vol bedrog, gevul met buit. Jy hou nie op met roof nie. En hoor net hoe vertel hy van die geweld wat hy het. Swepe klap, wiele dreun, perde jaag, strydwaans vat net hier en daar grond. Ruiters galop, swaarde blink, spiese blits. En dan die resultaat daarvan, daar is baie gewondes, hope dooies, ontelbare lyke, mense struikel oor hulle. Dit kom van die hoer Ninevee wat volke verwoes het. In die volgende tafereel
wys dat hoe volke soos Israel, wat deur Assirië verslaan is, op een knielende wijze hulle zwaar geleide belastings aan die koning moest brengen en betaal. Daar wordt voor ons verteld dat koning Jehu van Israël ook zo op zijn knieën voor die koning moest kruipen, toe hy ook die belasting kies van Israël moest betalen. Wat een vernedering in een onmenswaardige situatie. Die volgende inset sal jy ook zien dat die Judeërs soos sosaties ingerig is op skerpgemaakte palen wat in hulle boelijwe ingesteek is. En dan is die palen geplant en die mense een gewelddadige, gruwelijke, akelige dood gesterwe. So Jona was op pad naar hierdie mense toe om vir hulle te sê, die Heere het hierdie boodskap vir julle. Die tweede ding wat ons kan vragen is, was Jona nie dalk ook een beetje uitsoekerig nie? Julle sal onthou, ons het vroeger gesê dat Jona ook een roetepuit profeet was wat by die paleis graag ontvang is oor die goeie nieuws wat hy gebring het. Die aankondiging van die grense van Israël wat uitgebreid sal word, het hom altyd welkome gas, een royalty gemaakt by die paleis. Jona het daarna enige ding kon sê en mense het gesê, dit maak saak. Allemaal van ons wil toch graag belangrijk voelen. Allemaal van ons wil graag ook weten dat ons gewicht draagt bij andere mensen, dat anderen ons waarde kan raak zien. Ons wil ook graag weten dat mensen bij die kerk ons waarde kan zien. En als ons dingen sê, dat het ook zal grondvat en waarde hee vir mensen. Het is belangrijk ook dat wat ook al ons bij die kerk doen, bij ons image zal pas. Wat ons denkt anderen ook van ons sal hee, en vooral ook wat ons van onszelf denkt. Ons kan ons ook op ons eie voorwaardes dien, sê ons gereeld. As die dinge nie inpas by hoe ons onszelf sien of wat ons graag wil doen in die kerk nie, dan voel ons kan het net los, daar is mis ander wat hierdie dinge kan doen. Jona sou eerder een paleisprofeet wil gewees het, as een sendlingprofeet. Hy sou eerder uit die veiligheid van Israël vir die koning in die koningshof wil gesels, oor een drankie en een stukje koek, as om in die zendingveld in te stap, waar die wrede aard bezig was om mensen af te slag. En so vlug Jona dan weg van hierdie roeping waar die Heere vir hom gee, en hy gaan betaal ten duurste vir een baie lang reis, een reis saam met net heidene, hy wat die Jood is gaan saam met heidene op een lang seereis. Hy trotseer selfs die angstwekkende see, want hy wil nie genade aan so'n bloeddorstige stad gaan verkondig nie. De derde vraag wat ons dalk sou vra aan Jona is, het Jona dalk klein en onbekwaam, onbevoeg gevoel om hierdie goed te gaan doen? Kijk, hy was maar een klein profietje van een klein landjie geweest. En waarom sou hierdie machtige wereldheerser die moeite doen om na hom te luister? Talle ander profete het ook so gevoel. Dit is nie iets niets wat Jona hier voel nie. Moses het gehakkel en hy wil nie teruggaan om met Farao te gaan praat nie. Jesaja was so oorbewus van sy sondigheid en die sondige volk waaronder hy gelewe het, dat hy nie die heilige Godse boodskap wou oordra nie. Hy moes eers met een koel vuur gereinig word voordat hy het kon doen. Jeremia het gevoel dat hy te jonk is en niemand gaan na hom luister nie. So Jona was eintlik in goeie geselskap. Maar toch leer hierdie gedeelte ook vir ons, net soos die rest van die Bybel vir ons wys, dat God nooit op sy opdragte teruggaan nie. Hy onttrek het nie van hierdie een wat hy geroep het nie. God gaan met geduld en met deernis en hy rus daardie persoon toe, al is daardie persoon op daardie stadium onbekwaam, en hy stel hulle in staat om die taak te kan gaan verrig. Later sê Paulus in 2 Korintiërs 12 vir ons sê, my genade is vir jou genoeg, want my krag word in swakheid volbring. Wanneer ons nie in staat is om hierdie goed te kan doen nie, is die Heere juist die een wat wys, maar hy is die een wat die oorwinning kom gee, hy is die een wat ons laat deurkom. Een vierde vraag wat ons sou kon vra is, was Jona dalk een enge nationalist? En dit lyk vir ons asof dit een van die belangrikste redes kan wees van waarom Jona juist Godse opdrag geweier het. Dit was een soort van een duidelike rede wat hy daar gee. Die eerste hoorders sou ook daarmee kon identificeer. Want hy sê vir die matroose terwyl hy op die skip is en hulle in die moeilikheid is, ek is 'n Hebreër, is die eerste ding wat hy oor homself sê toe hulle vir hom vra. En daarmee dui hy aan dat sy profeetskap tweede gekom het.
Hy is in die eerste plek in Hebreër. Die Makkabeërs van daardie tyd sou hierdie woorde baie duidelik gehoor het, want hulle was ook in die eerste plek Hebreërs. Mense wat die dinge wou regstel en God se eer graag daarby wou herstel. Maar tegelijkertijd sou dit ook vir hulle ontstellend wees in die rest van hierdie verhaal soos wat dit na hulle toe deurkom. Jona was iemand wat ook theoreties bely het dat God oor alles en oor allemaal heers, dat hy die God van die hele al is. Maar op een praktische vlak het Jona God toegeëien vir Israël alleen. Hy is net Israëlse God. Hy mag nie ook die God van Assyrië gewees nie. Jona het gesê, hy is ons God en basta daarmee. Ook vir ons vandag het ons so makkelijk een manier van kyk na dinge vir ons en onszelf. Ons praat so makkelijk van ons kerk, ons volk, ons groep en ook ons God. En dis vir ons belangrike dinge. Ook ons, sê hierdie tekstgedeelte, kan vandag nog ons misplaaste ons God concept laat hersien en moet het hersien. Ons moet ook onthou dat ons nie een greep op God het nie. Dat ons nie speciaal door God begunstig hoef te word in hierdie land nie. Dat hy ons nie speciaal hoef te bewaar hier, net omdat hy ons God is nie. Hierdie gedeelte wil vir ons sê, ons vergeet so makkelijk dat ons aan God behoort, dat God ons deel van sy familie kon maak het, dat hy ons gekies het, dat hy ons deel van Jesus sy lichaam gemaak het. Ons vergeet dat het hy is wat besluit wie is welkom in sy familie, in sy kerk, in sy lichaam, by sy volk. As ons besef dat ons aan die Here behoort, sal ons totaal anders te begin dink as wanneer ons dink die Here behoort aan ons. Een laaste vraag wat ons vir Jona kan vra is, Jona, was jou opstand dalk teen Godse genade? Later in die verhaal sien ons dat dit eintlik die hoofrede sou wees, want Jona erken prontuit in 4 vers 2, hy is kwaad vir God, omdat God genadig en goed is, omdat Godse genade onveranderlik is. Die teoloog Overduin skryf, hier kom die godlose aap uit die vrome mou. En ek dink hy is nogal reg. Jona het baie geloofsgenote wat ook baie vroom voorkom, maar uiteindelik hierdie geloofsaap in hom saamdra. En nationaliste wat hulle nationale voorkeure en ideale vooropstel, bokant gelowig gewees, gehoorsaam wees aan God. Van hulle is onder andere die gevolg van Esdra en Nehemia, wat op baie eng en streng manier die volk gesuiver het. In die Nuwe Testament lees ons van die skrifgeleerdes en die fariseers wat net so eng was, eng nationalisties, maar ook eng rondom dit wat in die volk gebeur. En daarom verwyk hulle vir Jesus dat hy met tollenaars en sondaars meng en dat as ware die volk verraai. En so lees ons ook van die gelykenis van die verlore seun wat 'n ouer broer gehad het, wat nie eens bereid was om sy jonger broer te aanvaar nie. Want hy het 'n sekere idee gehad oor die lewe. 'N eng idee. Kerkmense vandag kyk ook baie keer na die misstappe van ander en skinder eerder daaroor. Help die sensasies oor mense se misstappe aanblaas. Eerder as wat hulle kyk na hoe kan hulle hierdie persoon liefdevol versorg, opbou, heel laat word, dit wat verkeerd gebeur het omkeer, sodat daar iets beters na vore kan kom. Kerkmense vandag is min bly oor mense wat tot redding kom. Hulle is partykeer soos Jona wat 'n duif genoem word, maar eerder soos 'n roofvoël optree, soos 'n oordeelsaasvoël, en eerder ander afbreek en afskiet en uitskuif. Maar sê die gedeelte in vers 3 vir ons, Jona wou ten alle koste van die aangesig van God af wegkom. Wat toch 'n onmoontlike saak. Jona weet hoe God sy hart klop, net so goed soos ons ook. En Jona het sy stem gehoor, en ons kan vandag ook nog steeds die stem van God hoor, daar die barmhartige hart van hom wat klop en klop en ons roep, en ons wil aanraak om sy liefde in ons omgeving te kan help uitdra en te versprei.
Die vraag is of dit ons harte nog aanraak. Want op een manier het dit Jonas' hart aangeraak en het laat ijs, laat vries. En daar die bevroore hart het gemaakt dat hij niet meer een hart kon hee vir dit wat vir God een hart gehad het nie. En daarom wil hy het in alle kosten van God af wegkom. Vers 3 sê vir ons tweemaal baie duidelijk, hy wil van die aangezicht van die Heere af wegkom. Dit is baie sterk gesteld. Die Heere se roeping kom na Jonathan en sê, staan op Jona, maar Jona gaan af na Joppe toe, na Java soos in die Bijbel staan, en daarna gaan hy af van die skuit en hy gaan onder in die skuit lê. Hy is vastbesloot om van God af weg te kom. Hy dink ook God is vastgemaakt aan die grondgebied van Israël. En daarom dink hy, as hy net op die skip in die oop see kan kom, dan is hy weg van een gebied waar God moest nou beheer het. Dan hoef hy nie meer na God te luisteren, en dan is hy veilig, buitenkant die bereik van God. En soos jy op die kaart kan sien, plek dat hy na Nineveh toe gaan, wat so, omtrent so 800 kilometer daarvan af was, verkies hy om na Tarsus toe te gaan, wat oor die 3000 kilometer verder weg is, daar min of meer waar hulle gedink het, die grens van die wereld is, daar naby Gibraltar. Maar, Here, hoekom doen u hierdie goed so? Hoekom wil u die boodskap hê om by gewelddadige mense uit te kom? So, het was nie net Jona wat met hierdie boodskap gesukkel het om die evangelie in die heidene toe te neem. Jare later sou om in die naam van Petrus in die engste Joppe, die hawestad, ook een doek sien sak met onrein en rein dieren daarin met die opdracht om te eet en uiteindelijk naar Cornelius, die Romeinse soldaat, sy huis toe te gaan en daar ook die evangelie, die blije evangelie te gaan verkondig. Maar Petrus het tenminste geluister en gegaan. Jona het geweier om naar Assyrië toe te gaan. Dit vertel vir ons dat die spreekkamers van psychiaters dikwijls vol mense is wat van God af probeer wegvlug. En in daardie spreekkamer ure betaal hulle ook een peperduurprys om hulle gewetens te kan salf. En wat hoor ons van God in hierdie gedeelte? Ons hoor een oordeelsaankondiging wat gebring word. Maar weet jy, God oordeel nie maar net nie. Hy waarsku eerst die mense of die volk deur sy profete. Die ellende van Nineveh het God in aksie gebring. Nineveh is ook vir God belangrik. Hulle omstandighede is extreem en dit het God in beweging gebring. God het besluit om iets hieraan te doen. In plaas daarvan om die stad te verwoes, het God vir hulle een kans tot bekering gebied, deur dat hy sy profeet daarin stuur, sodat hy hulle kan waarsku en die ellende van hulle af kan verwyder. Want ook die mense wat in daardie stad was, het gelei onder die plundering en die rooftogte oor die onmenslikheid. En hulle het onmenswaardig geleef. Jona weet duidelik dat God vooruit mense waarsku om sodoende 'n deur vir genade en bekering op te maak, sodat mense tot insig kan kom en kan omkeer van die weg waarop hulle is. Jona besef ook dat 'n oordeelsaankondiging nie 'n waarborg is dat verwoesting en straf sal aanbreek nie. En daarom vlug hy, maar hy is nooit buitenkant die reikwydte van God self nie, die een wat die heelal in sy hand hou nie. Daarvoor help Psalm 139 vir ons, en Jona het toch geweet, hoe het hy ooit gedink dat hy van God af sal kan ontsnap, so dat hy Godse stem kan stilmaak, of dat hy kan voorkom om God weer een keer te kan hoor. Jona se boek vertel vir ons, God gee genoeg vir ons om, en vir ons roeping waartoe hy ons geroep het, dat hy aanhoudend met ons bemoeienis sal bly maak. God laat hom nie dwarsboom nie, want dan gaan kwaad mos hand oor hand toeneem, en gaan het lekker geskiet. God tree in. God is onverantwoordelik besig met die goeie. Die goeie vir ons, maar ook vir hulle wat ons partykeer as vyande beskou, wil God ook die goeie gee. En juist daarom het God vir Jona geroep en gesê, gaan preek die ommekeer vir Nineveh. Nou, elke Israeliet het van kindsbeen af geweet, dat Godse karakter genade inhoud, barmhartigheid, geduld, dat God loyaal is, dat God liefde is, dat God gewillig is om te vergewe en sy oordeelsplan te verander. Een van die theoloë noem dit God's relentless grace.
Godse onverstoorbare genade, wat na elke mens toe uitreik. In die boek Jona wil ons juist help om vir ons te sê, God roep gelowiges op, om nie soos Jona hardhorend te wees nie, nie harteloos of met bevrore harte rond te loop nie, maar oop harte te hê, oop ore, om Godse stem te hoor en ons harte te laat ontvries teenoor mense om ons. Die Jona, waarvoor ons hier lees, wil graag self Godse genade ontvang, maar hy was nie bereid om hierdie genade met enig iemand anders te deel nie. Jona weier dat Godse genade verder strek as homself en sy mense, sy volk Israel. Godse karakter wys echter omdat hy konsekwent liefdevol optree, selfs teenoor die Assyriërs. Godse genade gaan onverstoorbaar voort, ten spyte van die Jonas van die lewe ook vandag. God gee vergifnis aan sondaars, heling aan gebrokenes, ongeag wie hulle is of hoe mense oor hulle dink. God het juist sy duifseun gestuur, sê Markus 2 vers 17, waar Jesus vir hulle gesê het, die wat gesond is, het nie 'n dokter nodig nie, maar die wat siek is. Ek het nie gekom om mense te roep wat op die regte pad is nie, maar sondaars. Jesus wys dat niemand Godse genade kan opponeer om sondaars in sy koninkryk te laat inkom deur sy genade nie. Daar is geen uitsluiting nie. Daar is genadige insluiting. So, wat leer Jona vir ons? Hy leer ons om lief te hê wat God lief het. Om mense te versorg en te bemoedig. Om as het ware 'n wit strikkie te kan gee. Om in gebed andere op te dra aan die Here. Om eerlik te wees oor ons eie lewe en na ons eie optredes te kyk en te sien hoeveel van Jona daar in ons lewe ook voorkom. Om te hoor hoe God ons oproep tot 'n ommekeer ook in ons lewens hier en waar ons nou is. Om daagliks meer en meer toegewyd te lewe, soos Jesus ook vir ons kom wys het hoe ons moet lewe. Om te kan glo dat God ons onbekwaamheid waarmee ons dikwels worstel sal omkeer tot bekwaamheid deur die werking van die Gees wat hy in ons laat woon. Mag hierdie gedeelte uit Jona jou inspireer om God toe te laat, om jou bevrore hart te ontvries, jou ore dit laat hoor sodat jou hart kan warm gloei met God se liefde, met God se omgee en dat jy sal lief kry wat God lief het. Ons gaan in die volgende paar sondae ook kyk na die res van Jona. Mag dit wees dat daar ook in die dae wat voor hulle, wanneer jy met Jona saam die pad stap, daar iets spesiaals vir jou sal oopkom om God opnuut te ontdek en te ontdek wie jy is en wat jou roeping ook te midde van hierdie pandemie en hierdie onseker tye is. Amen. Kom ons bid saam. Here, ons sê net baie dankie dat U ons opnuut kom aanraak deur die boek Jona. Dat hierdie verhaal ons harte mag aangryp. En dat het 'n unieke, kreatiewe verhaal is waarmee U ons verbeelding aangryp. Dat ons ook deur U genade, Here, verder kan kyk as net Jona en die vis. Dat ons sal kan sien hoe lyk Jona se worsteling met die lewende God, met die genadige God, met die liefdevolle, barmhartige God, en dat ons iets daarvan sal kan raak sien. Dat ook ons lewens mag omkeer, soos wat U vir Jona gestuur het om omkeer vir Ninive te verkondig. Here, mag hierdie boek van genade ook ons harte aanraak. Mag ons ore tuit met die geluid van liefde, van omgee, en mag ons harte warm gloei, sodat ons kan lief word vir dit waarvoor U lief is. Ons bid dit in Jesus se wonderlike naam. Amen. Geliefdes, mag die vrede van Christus Jesus met jou wees en mag jy op die markplein van die lewe gaan leef met die liefde wat God gee vir waar hy moet wil gee.
En die nou sê, die enigste wonde wat nie genees nie, is die waaroor nie gepraat word nie. En daarom wil ik jou uitnooi, gaan kyk gerust naar die hoogte en laagtepunte van die afgelope week in jou leven. Gaan kyk, wat het dit te maken ook met die tekstgedeelte wat ons nou gelees het. Gaan kyk hoe die tekst daarop inspeel. Wat is die verband dus tussen wat jy nou gehoor het en wat in jou leven aangaan rondom jou hoogte en jou laagtepunte? En jy iemand met wie jy kan deel, deel dat gerust met hulle. Wees eerlijk. Laat Jona jou eerlijk naar jezelf kijken en naar dit wat in je leven gebeurt. En bid voor elkaar. Bid voor elkaar zijn hoogte en laagtepunte en zien elkaar. Mag die zin van Here saam met jou wees. Groete.